Goeiemôre geliefdes, verskoon vir daai. Goeiemôre en welkom weer eens by die Afrikaanse Evangeliese Kerk in Ierland. Geliefdes, vanoggend wil ek met julle gesels oor die lewe wat God seën. Die lewe wat God seën, en ons skrifgedeelte vanoggend is dan die 7de hoofstuk van die boek van Esra. Esra hoofstuk 7. Maar voor ons dan na hoofstuk 7 toe gaan, kom ons maak net eers die oë toe. Goeiemôre Hemelse Vader. Here, baie dankie dat U vir ons vanoggend weer uit U woord, uit hierdie boek Esra uit gaan leer. Here, en ek vra dat U vir ons dit vanmôre weer sal oopbreek en sal duidelik maak hoe die lewe lyk wat U seën. Here, en daarom vra ek, seën elkeen wat luister vanmôre. Seën hulle, Here, met geopende ore dat hulle die woord kan hoor. Maak hulle verstand oop, Here, om te verstaan wat U vir ons leer, en maak ook hulle harte oop om hierdie boodskap te bewaar. En Here, ek vra ook dat U my sal seën vanoggend, dat U my lippe sal aanraak en dat U deur my sal spreek. In Jesus naam. Amen. Geliefdes, jare gelede het ek 'n preek gelees wat my lewe net soveel of meer beïnvloed het as enige van die duisende ander preke wat ek gelees het. En dis getiteld Verwag die Here se seën, en dit was deur die oorlede Chinese evangelis Watchman Nee uit die 12 Baskets Full boek. En daardie preek, gebaseer op die Here se voeding van die 5000, het kom ons sê die hele rigting en motivering van my persoonlike lewe en my bediening beïnvloed. Want nie hamer eenvoudige maar 'n diepgaande waarheid tuis. Hy sê alles in ons diens vir die Here is afhanklik van sy seën. En hy merk op dat die voeding van die 5000, die voorraad in die hand, heeltemal onvoldoende was om aan die vraag te voldoen, en tog is aan die vraag voldoen. En dan sê hy, die vervulling van behoefte is nie afhanklik van die voorraad in die hand nie, maar van die seën van die Here wat op die voorraad rus. En dit lei Watchman Nee daartoe om 'n vraag te vra waaroor ek wil hê jy ernstig moet nadink. Waardeer ons werklik die Here se seën? Wil jy werklik God se seën op jou persoonlike lewe, op jou gesin, op jou diens vir die Here en op sy kerk hê, en soek jy dit? Ons almal ken die regte antwoord op daardie vraag. Want minstens so vermetel wees om te sê, nee, ek wil nie God se seën hê nie, ek wil eerder probeer om my eie seëninge sonder God te maak. Maar ek wil nie, jy moet 'n impulsiewe ja antwoord gee, net omdat dit die ooglopende korrekte antwoord is. Ek wil hê jy moet dink aan die implikasies van die vraag voordat jy antwoord. Daar's 'n aantal manne in die skrif wat God geseën het. Abraham, Jakob, Josef, Dawid is prominente voorbeelde. Maar Esra is ook 'n man wat God geseën het. Hulle is nie so bekend soos daardie ander manne nie. En ons ontmoet hom die eerste keer in hoofstuk 7 van die boek wat sy naam dra. En daar's 'n gaping van tussen 7 en 58 jaar tussen die gebeure in hoofstuk 6 en hoofstuk 7. Die tempel is herbou onder die bedieninge van Serubabel en Jesua, bygestaan deur die prediking van die profete Haggai en Sagaria. Die ballinge wat tydens daardie eerste golf na Israel teruggekeer het, was teen hierdie tyd of dood of baie oud. En hulle het hulle in die land gevestig, en soos ons sal sien, het hulle in baie gevalle begin saamsmelt met die heidene van die land. En die mure van Jerusalem is nie herbou nie, wat die stad kwesbaar gelaat het vir aanvalle. En God het Esra en Nehemia opgerig om geestelike hervorming aan sy volk te bring. En albei mans is in Babylon gebore en het noue bande met koning Artasasta gehad. En ongetwyfeld het hulle albei gemaklike lewensomstandighede daar geniet, maar albei mans was belas met die lae geestelike toestand van die ballinge wat na die land teruggekeer het. En beide mans was bereid om hulle gemaklike situasie in Babylon prys te gee en die ontbering en probleme te verduur om hervorming aan God se volk te bring. Maar hoe kon hulle hierdie oorweldigende taak volbring? En die antwoord kom voor in 'n frase wat eers 3 keer in hierdie hoofstuk voorkom en dan 5 keer in die res van Esra en Nehemia.
die frase God se hand was oor hierdie manne of oor hierdie volk, oor hierdie mense, maar God se hand was oor hierdie manne. En ons sien dit in vers 6 en in vers 9 en vers 28 en dan in hoofstuk 8 sien ons dit in vers 18 en vers 22 en 31 en in Nehemia sien ons dit in hoofstuk 2 verse 8 en 18. God se hand is nog 'n manier om God se seën te noem. God het hierdie twee manne en hulle arbeid vir hom geseën. En as ons wil hê dat sy seën of hand op ons moet rus, dan sal ons goed doen om hulle lewens te bestudeer. Ons kan meer faktore byvoeg, maar as ons onsself tot Esra 7 beperk, leer ons dat om God se seën oor ons te hê, moet ons sy woord bestudeer en gehoorsaam, met die doel om ander te leer en om God vir alles te verheerlik. Hierdie 3 punte. En daardie tema word in Esra 7 vers 10 gestel wat verduidelik waarom die goeie hand van sy God oor hom was, wat ons in vers 9 sien. Want Esra het sy hart daarop gerig om die wet van die Here te ondersoek en te betrag en om Israel die insettinge en verordeninge te leer. En die verband tussen Esra en God se woord word nie minder nie as 8 keer herhaal in hoofstuk 7 verse 6, 10, 11, 12, 14, 21, 25 en 26. En daar's 'n definitiewe korrelasie tussen ons verbintenis om God se woord te ken en te gehoorsaam in sy hand van seën op ons. Ons kyk na die eerste punt. Ons almal moet God se seën op ons lewens bo alles soek. Want eerstens, God se seën is die enigste seën wat vir beide tyd en ewigheid tel. As jy God se seën op jou lewe het, dan kan jy 'n pynlike martelaarsdood in jou 20 sterf, of jy kan gelukkig leef tot in die 90's. Jy kan leef in 'n fisies gestremde liggaam soos Joni Eareckson Tada of in 'n robuuste en gesonde liggaam. Maar hoe dit ook al sê, jy sal ononderdrukbaar vreugdevol en suksesvol wees in die ware sin van die woord as God se hand van seën op jou rus. In die wêreld se seëninge beloof geluk, ja, maar dit bring uiteindelik leegheid en pyn. En tog leef die meeste mense en ongelukkig selfs baie belydende Christene vir die wêreld se seëninge. Nou, ek het een keer baie jare gelede in 'n casino hoteltuis gegaan en die kamers was goedkoop. Want hulle hoop om op te maak met die dobbelary wat hulle op die prys van die kamerafslag gee. En in my geval het hulle verloor, maar dit was duidelik dat hulle groot wins op almal anders daar gemaak het. En dit was interessant om duisende mense te sien wat in die casinos van die hotel sit en die masjiene speel in die hoop om tog ryk te word. So en ek het gedink, dis nie net 'n frats gebeurtenis hierdie nie, want dit gebeur oral in die wêreld, elke dag en nag van elke week, van elke jaar. Klein oumas en jong mense en buitelanders het almal die masjiene gevoer in die hoop om tog die groot boerpot te wen. Nou voel mense jy wil skree, wat dink jy sal jy kry as jy wen? Wat baat dit 'n mens as hy die hele wêreld win en sy siel verloor, sê Markus 8 vers 36. En God se seën is die enigste seën wat vir beide tyd en ewigheid tel. As jy die wêreld se seëninge kry en daarna streef, maar God se seën kort kom, wee jou. Jy is inderdaad arm. As jy leef en sterf met God se seëninge, al kom jy wat die wêreld seën noem kort, is jy waarlik geseënd. Soos John Newton geskryf het, vervaag is die wêreld se grootste plesier, al sy gespogte pragt en praal, vaste vreugdes en blywende skatte ken niemand, behalwe Sion se kinders nie. En ek het dit gevind in Glorious Things of the Are Spoken, en dit direk vertaal. En dan tweedens, God se seën vloei deur familielyne. Want die eerste 5 verse spoor Esra se familielyn terug deur 16 voorvaders tot by Aaron, die hoofpriester en die broer van Moses. Daar is 'n aantal gapings in die lys. Ons sien Seraja in vers 1 van hoofstuk 7 was die hoofpriester ten tye van Nebukadneser wat hom ongeveer 130 jaar tevore reggestel het, wat ons in die verhaal is in 2 Konings 25 vers 18 tot 21. Met ander woorde, Esra was 'n agter-kleinseun van Seraja. Maar die punt van die geslagsregister is om te wys dat Esra gekwalifiseerd was as 'n priester om God se wet te onderrig. En soos Derek Kidner in sy Ezra en Nehemiah teenoor Old Testament commentary sê, dit berei ons ook voor om 'n man van aansienlike belang te ontmoet. En jy dink dalk nou, maar as God se seën deur familielyne vloei,
is dit nie regverdig nie. Wat as ek uit 'n goddelose familie kom? Watter hoop is daar vir my om God se seën te ervaar? En die antwoord is eerstens, moenie God vra om regverdig met jou te wees nie. Dis 'n baie slegte gebed. Jy wil genade hê, nie regverdigheid nie. Maar tweedens, daar is groot hoop vir jou. Want jy kan die begin wees van 'n lang erfenis van God se seën op jou kinders en kleinkinders. Jy kan niks aan jou voorouers doen nie, maar jy kan wel dinge doen wat jou nageslag positief sal beïnvloed. Soos Psalm 128 vers 1 beloof, welgeluksalig is elkeen wat die Here vrees, wat in sy weë wandel. En dit wys verder hoe die vrou en die kinders en die kleinkinders van die man wat die Here vrees geseën sal word. Maak nie saak hoe sleg jou opvoeding is nie. As jy die Here volg, sal jy geseën word en jy sal ook die bron van groot seën vir jou kinders en kleinkinders wees, miskien vir baie geslagte. En hierdie geslagsregister moet ook as 'n waarskuwing dien vir ons wat met godvrugtige ouers geseën is. Aaron het 'n paar seuns gehad wat as priesters gewy was, maar hulle het die Here nie gehoorsaam nie en hy het hulle met vuur uit die hemel doodgeslaan. Lees dit in Levitikus 10 vers 1 tot 3. Aaron het ook 'n kleinseun Pinias gehad wat ons in Esdra 7 vers 5 raakloop, wat dapper opgetree het vir God sodat 'n plaag onder die Israeliete gestuit is. Want Israel het in die verraderlike komplot van Bileam geval wat die Midianitiese koning aangeraai het om Israel deur middel van gemengde huwelike tot afgoderry te verlei. 'n Israelitiese man het skaamtelose Midianitiese vrou in sy tent ingebring voor die oë van die hele Israel. En Pinias het 'n spies geneem, die tent binne gegaan en hulle albei deurboor, waarskynlik terwyl hulle besig was met hulle onsedelikheid. En as gevolg van Pinias se dapper optrede het die Here vir Moses gesê dat hy aan Pinias sy verbond van vrede gee en toe bygevoeg in Numeri 25 vers 13 en dit sal vir hom en sy nageslag na hom die verbond van ewige priesterskap wees, omdat hy vir sy God geëiwer en versoening vir die kinders van Israel gedoen het. So Pinias se dapper gehoorsaamheid het gelei tot seën oor sy nageslag vir honderde jare. Tot hier by Esdra sien ons dit. En die les vir ons wat godvrugtige ouers het, is dat ons die Here ongehoorsaam kan wees en ons nageslag van God se seën kan ontneem, of ons kan dapper wees om die Here te gehoorsaam en sy seën oor ons nageslag te bring. Maar die punt staan in die skrif dat God se seën deur familielyne vloei. Ons gehoorsaam of ons sondig nooit in isolasie nie. Daardie ontnigterende gedagte behoort ons te motiveer om die Here te volg. En dan die derde, God se seën verwys na God se doen bo en behalwe wat menslike pogings kan oplewer of verwag. Want net voordat Jesus die 5000 gevoed het, het hy vir Filippus gevra, waar moet ons brood koop sodat hierdie mense kan eet? En dan voeg Johannes by, dus in Johannes 6 vers 5 en 6, dan voeg hy by, dit het hy gesê om hom te beproef, want hy het self geweet wat hy van plan was om te doen. En dan sien ons Filippus doen 'n vinnige berekening en dan antwoord hy, brood vir 200 penning sal nie genoeg wees vir hulle, sodat elkeen van hulle 'n stukkie kan kry nie. Filippus en die disippels het nie 200 pennings gehad nie, wat ongeveer 200 dae se loon was. En selfs al kon hulle soveel by mekaar skraap, sou dit nie genoeg gewees het vir almal om net 'n bietjie te ontvang. Maar Jesus kon veel meer doen as wat menslike berekeninge en moeite ooit kon hoop om te doen. Die gevolg was dat die mense almal geëet het, soveel as hulle wou hê, sê Johannes 6 vers 11. En hulle het selfs 12 mandjies vol oorskietkos bymekaar gemaak. 'n Vol mandjie vir elke disipel. En God se seën oor Esdra word gesien deurdat hierdie heidense koning, soos ons in vers 6 van hoofstuk 7 sien, al sy begeertes ingewillig het. En die koning se toelaag word uiteengesit in die brief wat hy aan Esdra gegee het, wat ons in hoofstuk 12, verse 12 tot 26 van hoofstuk 7 gesien het, of sien. Om op te som, die koning het 5 dinge toegestaan. Eerste, hy het Esdra gemagtig om na Jerusalem te gaan en te verseker dat God se wet beide geleer en nagekom word, verse 14 en 25. En tweedens, hy het 'n ruim toelaag verskaf om voorrade en tempelvoorwerpe vir die tempelaanbidding te koop, verse 15 tot 20. En derdens, hy het die tesouriers in die provinsie beveel om enigiets anders aan te vul wat Esdra nodig gehad het, tot
3,25 ton silwer, 600 skepels koring, 600 liter wyn, 600 liter olyfolie en sout sonder beperking. En vierdens, hy het alle tempelamptenare en werkers van belasting vrygestel in vers 24 en dan in verse 5 en 26, hy het Esra gemagtig om 'n regstelsel op te rig en te verseker dat hierdie wette nagekom word en dat oortreders behoorlik gestraf word. En ek is seker dis ongetwyfeld veel meer as wat Esra gedroom het, dat 'n heidense koning aan hom sou toestaan. Maar vanuit die koning se perspektief was dit 'n wyse en 'n koste-effektiewe beleid, want hy het reeds probleme gehad met Egipte se opstand en hy het gereken dat as hy politieke en godsdienstige selfregering aan die Jode sou gee, hulle tevrede onder sy heerskappy sou leef. En ook het sy bygelowe hom gemotiveer, want ons sien in vers 23, hy wou nie die toren van die God van die hemel op die hals haal. So deur vrygewig te voorsien vir die mense wat hierdie God gevolg het om hom te aanbid soos hy voorgeskryf het, het Artasasta gehoop dat hierdie God goed sou wees teenoor hom en sy seuns. Maar ons weet, God het die koning se bygelowe en politieke strategieë gebruik om sy volk deur sy dienaar Esra te seën. Vers 27 maak dit duidelik dat dit niemand anders as God was wat dit in die koning se hart gelê het om die huis van die Here in Jerusalem te verfraai. Maar ons sien in vers 6, Esra moes steeds daarvoor gaan vra. Soos kinders sê, soms kompres die Bybel baie in 'n terloopse frase, wat die koning het al sy begeertes ingewillig. Om voor so magtige monarg en sy raadgewers en magtige vorste te gaan, soos ons vers 28 sien, en sulke buitensporige voorsiening te vra vir 'n onderdanige volk, dat die koning maklik kon uitgeroei het moed geverg. Die bron van Esra se krag word vir ons gesê in vers 28, toe het ek moed geskep, omdat die hand van die Here my God oor my was. Dus moet ons verlossing met vrees en bewing uitwerk, en tog is dit God wat in ons werk, beide om te wil en te werk na sy welbehae, soos Paulus in Filippense 2 vers 12 en 13 sê. God se seën behels en vereis ons werk, en tog gaan dit veel verder as enige iets wat ons kan doen. Ek begeer vir my lewe, vir my kinders en kleinkinders en vir my bediening, dat God ver bo my poging en vermoë of verwagting sal werk. En ek hoop dat elkeen van julle dieselfde sal doen. Ons almal moet sy seën op ons lewens soek. Maar hoe kom hierdie seën? Dis die tweede punt. God se seëninge kom na diegene wat sy woord bestudeer en gehoorsaam. En ek besef dat Esra spesiaal begaafd was vir die rol om God se woord te onderrig en dat nie almal so begaafd is nie. Maar of jy nou begaafd is om op 'n formele manier te onderrig of nie, jy word nietemin vereis om God se woord te leer, sodat jy weet hoe hy wil hê jy moet leef. Elke Christen wil tog op 'n manier leef wat die Here behaag. En om dit te doen, moet jy groei in jou begrip van sy woord. En dan gaande Esra se klem op God se wet, sê die Kidner, inderdaad, dit was hy meer as enige ander man wat Israel met sy blywende karakter as die volk van 'n boek gestempel het. En Kidner merk ook op oor vers 6 dat dit nie die twyfel van moderne kritici oor die oudheid of die gesag, die oudheid is wat hy nou praat van Moses, of die gesag van die Here of van die wet deel nie. En sê, en dit sien Esra ook nie as 'n hersiener of 'n samesteller nie. Hy is begaan daaroor as iets gegewe. En dis die moderne kritici oordeel God se woord so graag. Maar die korrekte volgorde is om die woord toe te laat om oor ons te oordeel. En Bybelgeleerdes glo dat Esra die groot Psalm 119 geskryf het, wat God se woord vir 176 akrostiese verse prys. En Esra 7 vers 6 sê dat hy vaardig was in die wet van Moses. En hierdie woord vaardig beteken vinnig of gereed. Wat impliseer dat Esra vinnig was om die verskillende dele van God se woord te verstaan en saam te stel. En terwyl begaafdheid iets daarmee te doen het, vereis vaardigheid ook moeite en oefening. Ons sien in vers 10, Esra het sy hart daarop gerig om die wet van die Here te ondersoek en te betrag. Aan die ander woorde, dit was 'n doelbewuste besluit van sy kant om tyd in God se woord deur te bring. En selfs al is jy so begaafd, sal die bestudering van God se woord nie outomaties en spontaan gebeur nie.
Jy moet jouself dissiplineer om dit te doen. En die oomblik wat jy opgee, sal ander dinge die woord verdring. Want ons almal lei besige lewens. Ons almal het dieselfde aantal ure in ons dag. Ons almal moet besluite neem oor hoe ons daardie ure spandeer. Sal ek die koerant lees, TV kyk, die rekenaarspeletjie speel, of van God se woord delf? Wanneer jy wel tyd in die woord deurbring, maak seker dat jou kernpunt gehoorsaamheid is. Want ons sien Esra het sy hart gerig, nie net om God se woord te bestudeer nie, maar ook om dit te beoefen, volgens vers 10. En dis onsin om te sê dat jy God se seën wil hê, terwyl jy willens en wetens in ongehoorsaamheid aan sy woord leef. Die doel van Bybelstudie is nie om ons koppe met feite te vul nie, alhoewel feite belangrik is. Dit is om ons harte en ons lewens te verander in ooreenstemming met Jesus Christus. En ek wil net letterloops daarop dat Artasasta Esra se karakter en integriteit vertrou het tot die mate dat hy hom enorme materiële hulpbronne gegee het en hom gesê het om dit vir die tempel te gebruik. En ek sê as enigiets oorgebly het, het hy hom beveel om daarmee te doen volgens die wil van sy God, in vers 18. Esra se gehoorsaamheid was duidelik vir hierdie heidense koning. En ons gehoorsaamheid behoort duidelik te wees vir diegene in die wêreld wat ons ken. En die derde punt, die studie van en die gehoorsaamheid aan God se woord is die fundament om dit aan ander te leer. En weer eens, nie almal is begaafd om in 'n openbare omgewing te leer nie, maar wat jy ook al uit God se woord geleer en in jou daaglikse lewe opgeneem het, behoort oorgedra te word aan ander wat God in jou invloedskring plaas. As jy ander leer wat jy in jou kop weet, maar nie in jou lewe toepas nie, dan word jy die skrifgeleerdes en die fariseërs van Jesus se tyd, skynheiliges. Dit beteken nie dat jy perfek moet wees voordat jy God se woord leer nie, maar dit vereis wel die integriteit om jou tekortkominge te erken en die eerlike poging om dit op jouself toe te pas. En een van die beroepsgevare van die verkondiging van God se woord elke week is dat ek maklik in die struik kan trap om die woord te bestudeer, sodat ek vir almal anders kan sê hoe hulle moet leef, maar dit nie op myself toepas nie. Ek dink dikwels aan wat Johannes Calvin gesê het. Hy het gesê dit sou beter wees vir die prediker om sy nek te breek terwyl hy die kansel betree, as dat hy nie die eerste is om God te volg nie. Of soos Charles Spurgeon dit gestel het, as iemand se lewe tuis onwaardig is, moet hy 'n paar kilometer weggaan voordat hy opstaan om te preek, en dan, wanneer hy opstaan, moet hy niks sê nie. Dus, ons moet almal God se seën bo alles soek. Sy seëninge kom na diegene wat sy woord bestudeer en gehoorsaam. En sulke studie en gehoorsaamheid is die fundament vir die oordra van die woord aan ander. Het sy persoonlik of in openbare omgewing. Dan laastens, die finale doel van God se seën moet wees dat ons God verheerlik vir sy oorvloedige genade. Nadat Esra die ongelooflike brief van koning Artasasta aangehaal het, breek hy uit in lofprysing aan God in verse 7 en 28 en sê, geloofd sy die Here, die God van ons vaders, wat so iets in die hart van die koning gegee het, en wat my guns laat vind het, toe het ek moed geskep, omdat die hand van die Here my God oor my was. Esra het nie die eer geneem vir die studie van God se woord, of vir sy dapper aanbieding aan die koning nie. Hy het al die eer aan God gegee vir sy oorvloedige genade. En enige goedheid wat in iemand se hart verskyn, of dit nou in 'n gelowige se hart of in die hart van 'n heidense koning was, kom God toe, wat al die eer verdien, want dit kom van hom af. Wanneer God ons seën, moet ons reaksie wees om God te loof vir sy groot genade, deur sulke onvolmaakte voorwerpe soos ons te gebruik. En ek wil afsluit. Het is merkwaardig dat God bly is om in die Bybel as die God van Jakob bekend te staan, soos ons byvoorbeeld in Psalm 46 vers 17 sien. Want Jakob was 'n man met baie tekortkominge en foute. Hy het sy broer uit die geboortereg uit bedrieg. Hy het met God in Bethel onderhandel en beloof om te volg, as hy vir hom sou sorg en hom veilig na die land sou terugbring in Genesis 28 verse 20 en 21. Na jare se pogings om Laban te uitoorlê, het hy na die land teruggekeer vol vrees oor wat Esau aan hom sou doen.
En die dag voordat hy Jesus ontmoet, het die Here hom ontmoet en met hom geworstel en sy heup ontwrig, sodat Jakob altyd mank geloop het na die ontmoeting. Maar voor dagbreek het die engel van God vir Jakob gesê in Genesis 32:26, laat my gaan, want die dag het gebreek. En Jakob het hierdie wonderlike antwoord gegee, ek sal u nie laat gaan nie, tensy dat u my seën. En die Here het Jakob, die bedrieger, geseën deur sy naam na Israel te verander, een wat met God geworstel en oorwin het. En die grootheid van Jakob was nie verwant aan die sterkpunte en vermoëns van Jakob nie. Dit was te danke aan God se seënende hand wat op Jakob gerus het. En ek hoop dat u saam met Jakob en my sal bid, God, ek sal u nie laat gaan totdat u my seën nie. En sy seën kom na diegene wat sy woord bestudeer en gehoorsaam met die doel om dit wat hulle geleer het aan ander oor te dra. Alles tot eer van God. Mag die hand van die Here onse God op julle wees, ter wille van sy naam. Amen. Kom ons maak die oë toe. Hemelse Vader, Here, ons bid vanmôre dat die hand van u seën oor elkeen van ons sal rus. In Jesus naam. Amen. Geliefdes, dankie dat julle geluister het. Mag hierdie boodskap vir julle tot seën wees. En mag die hand van God op julle rus. Mag sy seën op julle wees. Mag julle wonderlike Christusgevulde dag en 'n Christusgevulde week beleef. En as dit die Here se wil is, kom ons volgende Sondag weer rondom hierdie boek Esra bymekaar, sodat die Here ons verder kan leer. Maar tot dan, mag die genade van God met julle wees. Mag God self met julle wees. En mag julle waarlik seën. Shalom.